Ons is al so van 6:30 af se kant af hierso. En ek is ook besig om nou my, soos julle kan sien, my hare te doen. Ek gaan nou my make-up doen. Dit is 'n uitdaging om alles in een dag te doen, maar ek dink dit gaan cool wees. Ek is bietjie gestres en nuuskierig oor wat ons gaan doen en hoe dit gaan uitdraai, maar ook is ek baie excited oor wat ons gaan doen. Want dit is die eerste keer wat ek dit doen. So met hierdie musiekvideo's wil ons graag net ons karakters wys vir die publiek, net wys wie ons eintlik is as 'n groep, want ons is almal baie soos kind of laugh op 'n manier, so ons hou van 'n fun day, maar ons kan ook so stadige liedjies en lekker soos hartseer goeders doen en nog steeds interessant maak. Vir Secret Love Song het ons nou net die swart rokke, want dit is baie meer dramaties en ernstig. Dit pas meer by die venue. So jy kan ons sosiale media dop hou om te kyk wanneer die video's uitkom.